Dag se top stories. Vraag na formulemelk skiet die hoogte in. Na China sy dekade oue een kind reël skrap. Ons onthul 'n innovasie deurbraak in Brits en 'n rotplaag het duisende gevangenes by Polsmoor uitgedryf. Hoe staan sake nou? China se draconiese een paartjie een kind beleid het sedert 1979 armer gesinne gedwing om net een kind te hê. Weens die omstrede beleid is 'n geskatte 400 miljoen babas nooit gebore nie. Mense wat nie by die reël gehou het nie, het hulle werk verloor en is beboet. Die BBC het berig dat dit selfs gelei het tot gedwonge aborsies, babameisies wat doodgemaak is en 'n bevolking wat tans oorwegend mannelik is. Die Chinese regering het egter gister aangekondig dat die beleid aangepas gaan word om 2 kinders per gesin toe te laat om die verouderende bevolking om te keer. Maar hoe raak die besluit een van die wêreld se grootste ekonomieë? Na die aankondiging het die aandelepryse van Chinese formule melkverskaffers dadelik gestyg. Volgens 'n Chinese ekonoom sal e-handel groei want meer kinders beteken minder tyd vir inkopies en gesinne gaan hulle geld dramaties anders bestee. Is dit 'n voël, 'n vliegtuig of 'n trein? Nee, dis Futrain, die wêreld se eerste slim persoonlike openbare vervoerstelsel vir vrag en mense. En hy staan langs die Krokodilrivier naby Brits. Die Suid-Afrikaanse maatskappy wat Futrain gebou het, begin vroeg in 2016 met volskaalse produksie vir myne. Hulle plan is om die vervoerbedryf te transformeer deur 'n goedkoop vervoerstelsel te bou vir persoonlike gebruik. Ons wil stede heeltemal hervorm. As ons 'n netwerk oor 'n stad kan sit, waar mense van enige plek na enige ander plek toe kan skuif, en ons kan dit doen teen die lae koste wat hierdie stelsel moontlik maak, beteken dat mense kan begin rondbeweeg sonder om te stop in stasies tussenin. Jy klim op by een punt, jy klim af by die ander punt, en jy stop nie tussenin nie. Wat ons gedoen het met die Futrain stelsel is om 'n ligte gewigstruktuur te skep wat in die lug is, sodat ons die grond nog steeds kan gebruik. Ons gebruik lithium-ion batterye, ons gebruik elektriese motors, ons kan sonkrag gebruik om dit aan te dryf selfs. Is Polsmoor nou van hulle rotte ontsla? Een gevangene is dood en nog 2 in die hospitaal opgeneem nadat 'n rotplaag verlede maand infeksies by die tronk in Tukai buite Kaapstad veroorsaak het. Ongeveer 4000 gevangenes moes na ander tronke verskuif word terwyl owerhede die plaag probeer uitwis. Eneke Kutsie doen verslag. Die departement van korrektiewe dienste is steeds besig om rotte te jaag om die plaag op te slaan, maar hulle het die hulp van 3 eksterne maatskappye ingeroep om hulle hiermee te help. We are still continuing to trap the rats. And we are still continuing with the scrap down, and we are doing well because we have seen that they are disappearing at this stage. Die 2 pasiënte wat laas maand in die hospitaal opgeneem is vir leptospirose is reeds ontslaan, maar word steeds gemonitor. Die ander gevangenes word steeds vir die siekte getoets. Dis al van ons wens die bokke vir Oula sterkte toe. Tweet vir ons met topstories in jou omgewing of stuur vir ons 'n e-pos na nuus@netwerk24.com.